Paulus gaan naar Thessalonica toe en toe hy daar is, vertel hy die mense dat Jesus die hele doel is in die skrif en dat hy vir ons moes ly en moes sterf. Van hulle aanvaard het en van hulle aanvaard het nie. Op die einde is daar oproering in die stad en hy loop aan na Berea toe. En toe hy daar kom, sê die woord vir ons in Handelinge 17 vers 11. En hierdie mense was edelmoediger as die van Thessalonica. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Ek en jy leef in 'n tydperk waar ons letterlik gebombardeer word met media en met sosiale media waar oral woord vrylik beskikbaar is. En is maklik om dit aan te stuur en net te ontvang, maar hoe weet ons wat is die waarheid, wat is 'n leuen? Waar kom die onderskeiding in? En dit kom by hierdie in. Elke dag die skrifte ondersoek om te kyk of die dinge so is. Ek en jy behoort opgewonde te wees om die woord te hoor en altyd op soek te wees na die waarheid. Maar alhoewel ek en jy ooit die verskil tussen die waarheid en die leuen gaan kan ken, is wanneer ek en jy self die skrifte ondersoek, wanneer ek en jy self op daai ontdekkingsreis gaan saam met Jesus, om te kyk wat die skrifte vir ons sê, en die waarheid in ons hart te belê en ons lewe volgens dit te vergelyk. Ek wil julle bemoedig vandag om nie net te ontvang nie, maar self te gaan ons ondersoek, om te gaan hoor wat die Here self vir jou wil sê deur die skrifte. En net te gaan kyk, Here, waar lê die waarheid? Waar lê alleen? Want eendag gaan dit al wees hoe ons kan onderskei deur ons eie verhouding met die Here en deur om die waarheid self te ken. Kom ons sluit ons oop. Here, ek wil bid dat elkeen wat vandag hierdie woord luister en elkeen wil buite, elkeen wat ons kinders van God noem, Here Jesus, nie net meer sal praat oor die Bybel nie, maar Vader, regtig sal indelf, regtig sal gaan ontdek wat die woord vir ons sê en dat ons hele lewe kan vergelyk en sal sif deur daai waarheid. Dat dit sal word waarteen ons alles vergelyk, Here Jesus, in Jesus naam. En ek bid, Here Jesus, dat U ons opgewonde sal maak om die skrifte weer te lees. En dat ons, Here, elke bladsy wat ons sal lees, U sal ontdek. In Jesus naam. Amen.